Ek het my doodgeskrik toe ons 'n oop dag gehad het en ons groot CEO, Joni Johnson, het van SA af ingekom en ons het 'n groot open day gehou en die teken 75 modelle op. Ek is soos, wat maak ek met julle? So my grootste uitdaging was plek gewees. 'n Plek om te huur, huurplekke is mos maar duur en ek het maar op een of twee plekke ingekom, maar toe gaan dit vir my oor ek wil hê dit moet vir hulle homey wees. Ek wil hê hulle moet na 'n plek toe kom as hulle hulle skoene of hulle waterbottel daar vergeet, moet dit volgende week nog steeds daar kan wees. En om toe 'n plek te kry wat ons basies ons studio noem, ja, om nou basies jou inkomste versus jou expenses en goeders te regverdig, maar vir my gaan dit tot vandag toe daaroor dat dit is ons plekkie. Hulle foto's is daarop, ons ruil is daarop met rokke en goeders, so as hulle dit oopmaak, dan sien hulle hulle gesigte daar op die muur. So dit was my challenge geweest en ja. Daai home away van home, yes, net bietjie wegkom van die huis af, ja.